Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Dit is Maandag 17 November en by Stellenberg Gemeente is ons besig met reeks vir ons dankoffermaand oor sout. Hierdie week wandel ons verder met gedagtes uit Kolossense 4 vers 2 tot 6 wat verlede Sondag se teks was. Ons begin vandag met die eerste gedagte uit Kolossense 4 vers 2. Volhard in gebed. Die eerste uitnodiging is eenvoudig. Volhard in gebed. Ons sou dit anders kon stel as bid aanhoudend of bid sonder ophou. Het beteken nie dat jy met toe oë moet lewe omdat jy heeltyd in gebed is nie, maar dat jy 'n biddende lewe leef, 'n lewe wat gewortel is in verhouding met God. Daar is 'n ou tradisie wat in Latyn ora et labora genoem word, wat vertaal kan word met die gebed van werk. Die gedagte is eenvoudig, dat gebed en werk verweef is met mekaar en dat enige vorm van fisiese werk ook gebed kan wees, wanneer 'n mens dit bewustelik doen. Gebed is nie net iets wat ons doen voor of na werk nie, maar werk is 'n integrale deel van 'n lewe van gebed. Het jy al ooit gedink aan gebed as 'n lewenstyl, eerder as iets wat jy doen? Wat sal dit vir jou beteken om vandag biddend te leef in alles wat jy doen en oral waar jy gaan? Om te volhard in gebed beteken egter nie dat die geloofsdissipline van gebed nie belangrik is nie. Inteendeel, 'n biddende lewe doen moeite om spesifieke tye vir gebed af te sonder. Hoe kan jy vandag en in hierdie week spesifiek tyd afsonder om te bid? Oorweeg dit om dit in jou dagboek in te skryf vir die week. Kom ons bid ook nou saam. Here, mag U ons vandag herinner aan U teenwoordigheid in elke oomblik en in alles wat ons doen, soos wat ons nou in hierdie oomblik ook bewus is daarvan. Here, ons bid dat U koninkryk sal kom, soos in die hemel, so ook op die aarde. Mag U ons oë oopmaak vir die mense en dinge wat gebed nodig het, en mag U die gebede van ons hart in elke oomblik hoor. Amen. Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe.